kombuis word met trots geborg deur Be Well. Be Well. Love. Food. Life. Hey daar julle, dis Fransja van Rensburg hierso. Welkom by my baie klein knap kombuisie, maar hier kan ons magic maak. My vriende gaan lag vir hierdie episode, ek weet het nou al, want hulle ken my nie as 'n kok nie. Maar jy sal ook nou weet met level 4 wat ingeskop het, mag jy so klein bietjie takeaways bestel. Maar die afgelope paar weke was ons genoop om kos te maak op ons eie. Die skorrelgoed het baie geraak hierso. Ek het al my skorrelgoedjies vir julle gewas vandag, want ek het 'n baie lekker resep by my sussie gekry wat ek vandag met julle gaan deel. Maar vir die wat my miskien nou nog nie ken nie, jy sal dalk my stem herken op gister se grootes. Dit is natuurlik op Sondag tussen 9 en 1 wat ek op die lig is by Groot FM 90.5 en dan doen ek die Lunch Punch program tussen 12 en 3 in die week. Ok, so ek het nou nie vir jou lekker 60, 70, 80 muziek wat jy in die agtergrond gaan speel terwyl ons hierdie doen nie. Ek dink ons kort dalk 'n bietjie meer dramatiese muziek, maar ek het gaan oplees oor nachos wat ek nou vandag vir julle gaan opdis. Dit is vernoem na die persoon wat het uitgedink het en sy naam was Ignacio. So ek het so klein gelukbringerkie mannetjie hierso, Ignacio Choma. Jy moet kyk dat ek nie moeilikheid gaan aanjaag vandag hierso nie. Ek sit hom daarso sodat hy kan kyk of ons hierdie proses aan die gang kan kry en ek het my Be Well produkte hierso, my olyfolie en ook my sprei en koek en ons gaan so lank begin om deur 'n paar goedjies te gaar te maak. Ons gaan begin by die maalvleis. Ok, so ek het my plaaitjies 'n bietjie gepreheat en ek het hierso Be Well se canola en olive oil. Jy kan besluit of jy miskien hier extra virgin wil gebruik, ek wil nie. So ek gaan 'n klein bietjie van hierdie olyfolie in my pan gooi en dan gaan ek my maalvleis begin braai. Ek het my hande gewas. Oitak! Weet nie van jou nie, maar ek hou baie van spices. So ek begin sommer al hier by die maalvleis. Jy kan hom lekker spice met 'n mix barbecue of wat ook al jy van hou. Ek hou daarvan om 'n bietjie van dit op te gooi. Miskien 'n knippie sout. Ek hou maar van my peper, so ek peper hom bietjie. Jy kan dit maar doen volgens eie smaak. Dis mos jou maalvleis en maak wat jy wil. En selfs 'n bietjie cayenne peper. Dit is klein bietjie braai ekstra by, dit is mos nou nachos, dit is mos nou Mexicaans, jy weet. So daar is mos nou nie veel reels wanneer dit kom by nachos nie, dis jou nachos. So ek gaan bietjie mushrooms apart in 'n pannetjie braai, want ek hou van mushrooms, ek gaan dit bysit. Ek gaan later ook, sommer saam met die maalvleis, gaan ek blokkies bacon ook braai, sodat die mens bietjie daai gemengde smaak het van jou vark saam met jou maalvleis of dan nou beef. En dan gaan ek ook kaas rasper, want kaas is natuurlik die mees belangrike ding of ingredient dan nou, soos hulle sê in Engels, wanneer dit kom by die eindproduk. So ons spoel gou hierso die green pepper, red pepper, yellow pepper, toilet pepper af, want dit kom ook by ons vis. Moeilik om te sny. Maar ons sny hom en dan natuurlik, dis ook maar net vir kleur, weet, kleur en geur, die rooi, die geel, die groen wat bykom, ruik baie lekker. Kyk, daai maalvleis lyk nog mooi. Ons gaan nou net hierdie in klein reepies sny, want dit kom natuurlik by. Ons gaan so sny in klein blokkies. Ignacio, lyk dit goed so ver? Hy het gesê, hy sal my laat weet as ek nonsens aanjaag. Ok, so daar het ek nou my mushrooms, my yellow, red en green peppers lekker opgesnyd, my lang gevat, maar dit was nie moeite werd. Nou is ek besig om my tortilla-agtige chippies hierso 'n laagie te bak in hierdie pan. Dis nie 'n pan nie, dit is 'n bak. En dan gaan dit om lekker dik pak, want ek hou maar van my chippies. Jy kan nou self besluit wat se geur jy miskien van hou, want bo op hierdie gaan ek my my suurroom gooi. Kyk, daar is nie eintlik reëls as dit kom by nachos nie. Jy kan maar besluit self in watter volgorde jy dit wil pak. Baie mense sê hulle hou van tamatie stukkies oor. Ek hou ook daarvan, so jy kan dit bysit. Jy kan ook 'n lekker eie stukkies bysit.
Maar ek gaan begin met die sierroom boven op hierdie chips as ek dit klaar gepak het. So ek het 'n baie interessante aanhaling raak gelees van John Updike. Ek weet nie regtig wie hy is nie, solank hy net nie Updike is nie. Hy het gesê, soms is die lewe soos 'n nacho. Partykeer is dit yummy crunchy en ander kere is dit squishy yucky. Dit hang net af, jy weet, hoe lank jy vat voordat jy dit begin eet. So daai bacon lyk vir my ook of het besig is om lekker gaar te raak hier so in die pan saam met die maalvleis. Ek pre-heat of voorverhit vir die tannies daar buite. Die oond so lank, terwyl ek my kaas nou rasper. So, soos jy daar kan sien het ons die mushrooms, die green pepper, die yellow pepper reeds gekerf. Dit het my lank gevat. Die kaas rasper gaan ook lank vat. My lekker tortilla-agtige chippies is reeds gepak in die bakkie langs my. Ek hou van kaas, bra, in die middel van die bra. Wat is daai woorde? Wag, ek hou van kaas, bra, en dan... Ag, ek kan nou nie die woorde onthou nie, maar in elk geval, daai kaasliekie. Dis 'n lekker liekie daai. Ek het nou gesoek na sierroom, ek kon nou nie kry met die lockdown in die winkels nie, alles is uitverkoop. Oeps, hier daar, ek sukkel al bietjie. So, kry vir jou iemand wat lekker, jy weet, verveeld is daar in die huis, wat die room vir jou lekker kan styf klits. Ek gaan dit nou doen, maar wat ek toe nou dink het, is ek het hierdie, dis 'n medium fat, dit is 'n roomkaas wat ek gekoop het, met gekarameliseerde rooi eitjies by, dis 'n groot woord daai. So ek gaan hierdie twee somme meng en dan maak ek nou my eie roomkaas. So dit kom natuurlik bo op daai chippies net, nou. Kan nie glo toe ek een van my vriendinne bel vir haar en ek sê hoor jy ek moet ietsie kook. Toe sê sy vir my, maar wat gaan jy kook? Toe sê ek nie eintlik jok ek gaan eintlik iets bak, ek gaan net die nachos in die oond druk. Toe sê sy, dan nee, want sy kan my eintlik glad nie sien kook nie. Ja nee, die wind is nou lekker warm. Ek het hom voorverhit vir daai bak wat net nou gaan bykom. Ek gaan die mushrooms nou braai. Jy kan dit nou al enige tyd braai het gedurende hierdie hele proses. Ek het sommer besluit ek gaan 'n bietjie van die B-Well canola cooking spray gebruik hiervoor. Gooi ek nou mushrooms hierso by. Daar sê jy, so die mushrooms ruik en lyk sommer nou baie lekker. Onthou as jy bacon op 'n lae hitte plaat het, dan raak hy lekker crispy, so jy kan self besluit hoe jy van jou vleisie hou. Hou jy van hom crispy of hou jy van hom nie te gaar nie? Ek hou van hom maar crispy, so ek gooi dit nou hierso oor die lekker sour cream of dan nou sierroom en dan gaan ons die mushroom sommer volgende hier oor sprinkel. Okay. Mushrooms. Oeh, dit ruik lekker. En baie dankie weer eens aan B-Well vir 'n lekker spray en koek en hulle olyfolie wat hierdie dis so mooi afrond natuurlik. As sy, hoe lekker lyk dit alreeds nie, nê? Die oond is reeds warm soos ek vroeër gesê het, so nou gaan ek net 'n bietjie van hierdie oorsprinkel. Dit is die green, yellow en red peppers. Dit lyk sommer baie mooi. My hande is gewas, dit is baie skoon, so jy kan nou na eie smaak dit hierso oorsprinkel en dan my gunsteling deel van dit alles voordat ons hierdie nou in die oond gaan druk. En hierdie is natuurlik die lekkerste gedeelte, is die kaas. Ek het sommer so 'n mozzarella-agtige kaas gekoop. Jy kan self besluit, jy kan miskien meer as een tipe kaas hier oorsprinkel. Want die kaas gaan natuurlik nou in die oond lekker bak teen 'n temperatuur van so 180 grade. Ons sit dit in vir 15 tot 20 minute, maar jy sal maar self moet dophou want jy weet die oonde verskil maar. Jy moet maar self dophou. As die kaas lekker bruin en crispy raak, dan gaan ons dit afhaal. Jy kan nooit genoeg kaas opsit nie. Ek hoop hierdie is genoeg. Ek het nog in die yskas wat ek sal opsit voor ek hom in die oond indruk. So da's sy. Maak seker hy's lekker egalig. So hierdie is nou my ekstra kaas wat ek uit die yskas uitgehaal het. Dis my cheddar squares. En 'n mens kan nooit genoeg kaas hier op sit nie. So die cheddar breek maar bietjie, maar dit gaan moeilik as dit uit die pot uitkom. Asy, dit lyk baie mooi sover. Ek dink hierdie sal enige tyd van die dag lekker smaak. Miskien op 'n weekdag tussen 12 en 3 in die lunch punch of op 'n Sondag terwyl jy luister na gister se grootes. En so gaan hy in die wind.
Ignacio. Nou wag ons. Ag, dat is 15 of 20 minuten later, afhankelijk van jou oond. Sjoe. Dit lyk nie net amazing nie, dit ruik ook amazing. Ek het nou die dag grappie gehoor oor die woord nacho. Ek sou dit graag met jou wil deel, maar dit is bietjie cheesy. Ignacio? Hy lyk ook beïndrukkend.